Baie dankie Arno, Sunay en Hans. Oor 10 weke is ons opgewonde om jou te ontmoet. Goeiemôre, my naam is Andrei en ek wil net sê baie welkom volgende hier. Dis regtig lekker om julle almal hier te hê. En ek wil net sê baie dankie vir die oopmaak vandag. Dankie vir almal vir julle wat hierso is. Dankie vir almal vir julle wat inskakel. Dit is regtig lekker om julle ook hier te hê vandag. En na so, ek kan ek nie anders as om net te vra. Kom ons gaan net oomblik ons bid saam. Here, U sê vir ons goed soos, U is wel, en terwyl ek dit sing, kan ek nie anders dan te dink dat partykeer in my hart is dit nie so wel nie. Partykeer is dit daai stormsees en die mekaar gryp. Vandag waar U is, Here, en waar ons hier is, het ons almal ons eie paadjies op ons stap, en van ons stap 'n paadjie wat nie naby U is nie. Van ons is nog nie eers seker of ons saam met U stap nie, Here. Van ons is net hier omdat ons saamgeroep is. En dankie dat ons vandag kan begin deur te weet, ons hoef nie te presteer nie, ons hoef nie perfek te wees nie, ons hoef nie foutloos te wees vir U, om vandag by ons te uitreik en te sê, maar dit is wel met jou. Dankie dat U ons aanvaar net soos ons is, nou, dat U ons lief het net soos ons is, nou. Help ons om vandag iets hier te kry, wat regtig ons harte, ons verhoudings, ons lewens kan verander, en hierdie week so anders kan laat lyk. En nou moet ons dit saam. Amen. Ek het baie goeie nuus vandag, en dit is dat julle nie na hierdie stream hoef te luister nie, maar vandag na Paul kan luister. Nou as daar net een ding is wat almal vir julle sover van my vandag weet het, is, jy's hierdie met 'n nice stem, hè? Hoe dink julle voel hè? Tot my eie vrou sê dit vir my. So gelukkig weet ek, op 'n vlak van Paul tot Andrei, is ek nog meer die aantreklike een. So dis okay. So Paul, ek wil net vir jou sê, baie welkom hier by ons, en ons sien uit om saam met jou die Here se woord te hoor, en jou verhouding met die Here te verken ook, en by jou te slipstream, en 'n beter verhouding met God te hê as gevolg van jou woord. So, Paul is nie te vars in die game, so dit sal awesome wees as jy vir hom kan hande klap as hy vorentoe kom. Okay, Paul, oor na jou. Doen dit nou en besef ek is dalk nie te slim om die water bo op hierdie oop te maak nie, want ja, amper kan alles net daarmee heen gelees het. Ek dink, is hy aan, kan almal my mooi hoor? Ek leer nou nog met al hierdie goedjies. Ek het op so baie verskillende plekke gepreek, dit is altyd iets niets. Party van hulle gee vir jou so 'n dingetjie. Een kerk wat laas ook gepreek het 'n mic, maar hy kan nie beweeg nie, hy staan hier so jy moet half so die hele tyd praat. En dit is altyd interessant om te sien wat toeriste en mense gebruik. Baie dankie dat ek vanmôre hier kan wees. Toe Andrei vir my net so random 'n boodskap gestuur het, hy sê hy het my raak gestalk en hy wil hoor of kan ek die 5de Januarie hier kom preek. Sê ek weet nog eers wat doen ek die 5de Oktober nie, so ons vat dit maar so stappie vir stappie. Maar dit is my baie lekker om vanoggend hier so te kan wees, altyd lekker om nuwe gesigte te ontmoet, nuwe gemeentes op te kan sien. En ja, ek hoor ook dat ons mooi mense saam met die kerk, wat my nog 100% seker is, wil hulle nou deel word van die kerk, wil hulle deel word van die geloof nie. As daar sulke mense vanmôre ook is, baie welkom. Ek hoop ook nie ek gaan julle tyd mors met my gebabbel nie. Ek dink ook aan julle in die boodskap. So ons tema vanoggend is die wêreld is mal. En dit is nogals 'n vreemde tema, ek moet weeg. Maar toe Andrei my gevra het om vanoggend 'n boodskap hier met julle te kom deel, toe lê hierdie boodskap nogals op my hart. Dis een van my eerste preke wat ek laas jaar iewers te moes doen het. En hy sê julle ook seker kan sê, as jy so 'n jaar later terugkyk na een van jou ou preke, dan dink jy, ek kan nie glo ek het dit gesê. Hoe die mense my ooit verstaan.
En ek hoop nou, as ek 'n jaar later hierna terugkyk, ek nie dieselfde voel nie. Maar toe dink ek aan die tema, die wêreld is mal. Ek weet nie of is die enige Frans of van Kruis fans in die plek nie. Want, ja, as julle hoor die wêreld is mal, dis nie toevallig nie, en dis spesifiek met daai bietjie in gedagte, ek gaan so 'n bietjie later in die preek verwys na die sang toe. Baie mooi liedjie, en baie van toepassing met alles wat nou in ons land aan die gang is en ook in die wêreld aan die gang is. Kom ons bid gou saam, en ja, kom ons begin. Sluit die oë. Groot en almagtige Heer, ons Hemelvader, ek wil vir U dankie sê dat ons hier so by mekaar kan wees vanmôre. Ek wil vir U ook dankie sê vir die geleentheid dat ek ook hierna genooi is, Here, dankie dat U saam met ons op die pad was. Vader, hier wil ons nou stil word voor U, voordat ons uit die skrif uit gaan lees. Wil ek net bid, asseblief, wees vir elke persoon hierso. Elke persoon wat ook inluister, Vader. Maak ons harte sag en ons ore oop. Maak ons ook net toeganklik vir die boodskap wat vanmôre gaan kom, Here. Dat dit met ons harte sal praat en dat dit ons regtig sal verander, Vader, in hierdie deurmekaar wêreld en alles wat so mal is op hierdie stadium. Dat ons ook net vanmôre sal kry wat dit is wat ons moet doen in die midde van al hierdie malheid. Ek bid seën hierdie erediens, Vader, en lei my ook deur die Gees. Ek asseblief ook nie die mense se tyd sal mors met my eie geval nie, Here, maar met 'n boodskap van U. Bid dit in U naam, Vader. Amen. Goed, so die wêreld is mal. Wat beteken dit vir ons? Wat se boodskap kan daar nou vanmôre wees wat vir ons kan sê wat ons veronderstel is om te doen in hierdie malheid? Ek weet nie, almal het seker na die nuus gekyk die laaste 3 weke, seker al 'n bietjie langer in sekere aspekte, maar ons so baie deurmekaar en heellik in die wêreld op hierdie stadium. Waar ons kom, ek voel net dat mense het seer. En dis nie net ons as gelowiges nie, maar die hele wêreld. Ek bedoel die Amazon het ook nou afgebrand. Dit is verskriklik raak gebeur het. Dit gee vir ons die suurstof wat ons ook het om te lewe. En xenofobie wat nou weer ding is. Mense kan nie hulle kinders vir 2 sekondes alleen los nie, want met al die ontvoerings wat gebeur, geweld teen vroue, dit is rarig, dis lelik nou buite. Toe ek nou so 'n bietjie gesit en dink, nou wat is ons verantwoordelikheid in die middel van al hierdie manne? Wat is dit wat ons veronderstel is om te doen? Maar wat is ons mission statement in vandag se tyd? Toe ek gaan kyk, ek lees vir ons, dis ons skrifgedeelte ook vanmôre, uit 1 Petrus 3. Net 'n sekonde. 2 dominees wat ek is, ek my Bybel by die huis vergeet. Gelukkig het my vriend Juan syne altyd by hom. Die wat saam lees, dit is in hierdie Bybel op bladsy 310, dis die 83 geval, as ek reg is. Ek lees vir ons. 1 Petrus 3 vanaf vers 8. Ten slotte, wees almal eensgesind, medelydend, liefdevol, goedhartig en nederig. Moenie kwaad met kwaad vergeld, of belediging met belediging nie. Inteendeel, antwoord met 'n seënwens, want daartoe is julle geroep, sodat julle die seën van God kan verkry. Daar staan geskrywe, as iemand die lewe liefhet en 'n lang lewe begeer om die goeie te geniet, moet hy sy tong weerhou van kwaad praat en sy lippe van leuns. Bly weg van die kwaad af en doen wat goed is. Soek vrede en jaag dit na. Die Here sorg vir die opregtes en luister na hulle hulpgeroep, maar hy tree op teen die wat kwaad doen. Wie sal julle kwaad aandoen as julle beywer vir wat goed is? Maar selfs as julle sou ly omdat julle doen wat reg is, moet julle dit as 'n voorreg beskou. Moenie vir mense bang wees of julle laat afskrik nie. In julle harte moet daar net heilige eerbied vir Christus die Here wees. Wees altyd gereed om 'n antwoord te gee aan elkeen wat van julle 'n verduideliking eis oor die hoop in julle lewe is. Maar doen dit met beskeidenheid en met eerbied vir God. Sorg dat julle gewete skoon bly, sodat die wat oor julle
sodat die wat julle oor julle goeie lewenswandel in Christus belaster, daaroor kan skaam kry, dat hulle kwaad van julle gepraat het. Ons lees dit so ver. Ek gaan net daar los, want ek gooi hom so 10 keer af, en dit spreek. Daai boodskap vir ons, in vandagse tyd, baie mense sit seker nou en dink, okay, ja, Paul, gaan jy nou vir ons 'n boodskapie bring van draai die ander wang. Ja, Petrus, ons almal ken die storie van om die ander wang te draai. Maar hy verstaan nie wat nou in ons land aan. Hierdie Petrus het hierdie brief amper 2000 jaar terug geskryf. Hoe kan dit van toepassing wees op alles wat nou hier aangaan? Paul, jy verstaan nie. As ek 'n boemelaar sien, weet ek nie of wil hy net vir my vir geld vra of wil hy my beroof. As ek 'n kar langs die pad sien, weet ek nie of ek daai persoon kan help en of sy vriende in die bosse vir my wegtrek nie. En ek stem saam, ons konteks vandag is rof. Dit is baie moeilik om te onderskei tussen iemand wat regtig hulp soek en iemand wat 'n kans probeer vat. Ons is nie meer seker wie om almal te vertrou nie. Maar ek wil vir julle net 'n prentjie skets van die konteks waarin Petrus hierdie brief geskryf het. As jy die hele brief van Petrus so 'n bietjie deurlees, dan sal jy agterkom dat dit is geskryf in die tyd wat die Christene vervolg was. Dit was 'n baie moeilike tyd vir hulle gewees. Jy sien dit want oor ons in die boek dan of in die brief dan lees ons hy waarsku die Christene, hulle gaan beproef word, dat hulle gaan vals beskuldig word, hulle gaan ly vir geregtigheid soos wat ons nou gehoor het in die teks. So dis nie baie moeilik om agter te kom dat dit is geskryf aan die Christene wat 'n moeilike tyd gehad het, wat regtig hulle was besig om deur heavy goeters te gaan. Nou ons wat vandag die storie ken, vir die hele verhaal van die Bybel. Ons weet vervolging is nie iets niets vir die Christene gewees nie. Ek bedoel, die groter meerderheid van die geskiedenis was die Christene vervolg gewees. Maar, glo dit of nie, daar was 'n tyd wat dit nie so was nie. Dat die Christene eintlik met gemak hulle geloof kon uitleef. Daar was 'n tyd waar die Romeinse regering, glad nie 'n probleem met die Christene gehad het nie, want hulle het gedink, dis net 'n Joodse sekte, en hulle was okay met die Jode gewees. Maar hierdie het alles tot 'n einde gekom, in die tyd van die keiser Nero. So 64 na Christus, om en by, toe daar verskriklike 19de Julie, dis belangrik om dit te onthou, ek weet nie hoekom nie, maar datums is altyd baie belangrik. So die 19de Julie, 64 na Christus, toe daar 'n massiewe vuur uitgebreek in die stad van Rome. Hierdie vuur was glo so erg, dit het vir 3 dae en 3 nagte net aan een gebrand. En net toe dit begin bedaar, toe kry hy 'n tweede wind en toe brand omtrent die res van die stad af. Rome was 'n stad wat baie hoë geboue gehad het. En daai tyd het hulle nog baie hout ook gebruik in die bou van die geboue. En dit baie smal strate gehad. So jy kan dink as 'n vuur daar moes loskom, dan kon dit letterlik in 'n kwessie van dae amper hele Rome uitgebrand het. As ons nou so 'n bietjie terugdink aan die Nysna-brande wat nou so 2 jaar, amper 2 jaar, die Nysna-brande gebeur het. Al die skade wat daar aangerig is. Ek dink al was 7 mense oorlede en duisende hektaar grond wat afgebrand het. Nou, basies dit het in Rome gebeur. En die mense het glo geen twyfel gehad dat dit Nero was wat dit gedoen het. Kan jy jouself indink, iemand point nou 'n vinger na Ramaphosa toe en sê hy het die Nysna-brande begin. Hoe verskriklik kan dit wees? Dis basies wat hierso begin gebeur het. Die mense het geweet dat Nero is baie lief vir argitektuur en daar was 'n roemer dat hy wou Rome oorbou soos wat hy dit wil hê. So toe dink die mense, wel dan net uit die vuur begin. Baie beweer nou nog dat hy het wel die vuur begin. Maar Nero moes 'n plan maak, want die mense was haweloos. Hulle tempels was afgebrand, hulle huise was afgebrand, hulle diere, vroue, kinders het gebrand. Mense was kwaad. En toe hulle vinger begin wys na Nero toe kry hy 'n plan. En hy sê nee, dit was nie ek nie, dit was die Christene. Toe swaai Nero al daai skuld wat op hom moes val na die Christene toe. Maar hoe kon hy dit doen? Ek bedoel, die Christene het tog net gepraat oor hoop en liefde. En hulle was net nice met almal gewees. Hoe het Nero dit reggekry om vir hulle die skuld te gee? Hoor hierdie. Hy het die Christene se eie oortuigings teen hulle gedraai. As ons bietjie daaroor dink, die Christene was reeds slagoffers van kwaadpratery, assosiasies daarmee.
met die Jode. Kijk, die Joodse geloof was toegelaat, maar die mense was nie baie mal oor die Jode gewees, want hulle het hulle eie manier van dinge doen. En hierdie Christene is nou nog 'n sekte daarvan. Die nagmaal was 'n versteekte byeenkoms, net die mense van die geloof is daartoe genooi. En dan hoor jy nog so ietsie van, nee, ons eet iemand se vlees en ons drink iemand se bloed. Dis 'n bietjie weird. En my favorite een, die Christen het in elk geval rondgeloop en gepraat van die wêreld wat tot 'n einde gaan kom met vuur en vlam. So dit was nie baie moeilik nie, dat Nero al die Christene se eie oortuigings gebruik het en gedraai het, om te sê, maar hulle het die vuur begin. En dis asof toe Nero dit doen, toe ontdek die hele wêreld die Christene. En dit het 'n barbaarse vervolging tot gevolg gehad. Hulle was nie net regtig vervolg nie. Hulle was vermoor op van die breedste maniere denkbaar, selfs in daai tyd. Ek wil nou nie in te veel detail ingaan nie, maar Nero sou van die Christene gevang het, en dan lamppale vasgemaak en in teer gegooi en hulle aan die brand gesteek. So hy het wel halfvas lamppale gebruik. Ander Christene sou hy weer sy bokvelle oor hulle getrek en dan het hy sy honde, sy diere op hulle los. Hulle was gemartel, hulle was verhoor, hulle was in sirkusvertonings gebruik. Dit was regtig van die breedste marteling selfs in daardie tyd gewees. En dis van daar af asof die hele wêreld hulle ontdek het. En die hekkel om die Christene te vervolg het oorgemaak. Mense moes begin wegkruip, hulle moes weghardloop. Jy los jou familie agterna, jy gaan soek net skuilings. Dit is die konteks waarin die brief Petrus geskryf is. Ek sal sê bietjie erger as ons konteks vandag. Maar dit gaan nie oor om te vergelyk. Dit is die konteks waarin Petrus met hulle gepraat het. Dit is toe Petrus vir daai brief geskryf het. Nou wil ek julle gaan uitnooi. Ek weet nie, het almal hier so 'n aktiewe verbeelding, almal 'n lekker verbeelding. Jy kan nie oop maak, jy kan nie oop maak, maar ek wil julle gaan uitnooi om julle self terug te dink na daardie tyd. Jy is besig om skuilings te vind. Iewers in 'n skuur of 'n grot of 'n veld. Jy weet nie waar is jou gesin of jou familie nie. Jy weet nie eers of lewe hulle nog en of is hulle nou as aanhale na 'n Rome op nie. Jy is bang, jy is honger, jy kry seker koud afhangend van die seisoen. En jy sit daar so en jy vrees vir jou lewe en dit alles is gevolg van jou geloof. En skielik kry jy nuus. Jy hoor Petrus het 'n brief geskryf. Jy raak opgewonde. Want wat gaan dit wees wat Petrus nou vir ons wil sê in hierdie tyd? In hierdie tyd wat ons so swaar kry, wat ons kan wegkry, wat ons te bang is om ons gesigte in die publiek te wys, want net nou herken iemand ons as 'n Christen. Wat is dit wat Petrus vir ons wil sê? En jy gaan, jy maak 'n plan, jy praat met iemand of iets om hierdie brief in die hande te kry. En dan hoor jy dit. Ek lees weer vir ons. 3 keer bietjie vanaand. So jy kry nou die brief van Petrus in die hande. Weer als 2 hoofstukke voor hierdie. Maar in daai malligheid, die opdrag wat Petrus, wat saam met Jesus gestap het, waar alles begin het, daai einste Petrus se instruksies vir jou in daardie malligheid is: wees almal eensgesind, medelydend, liefdevol, goedhartig en nederig. En jy dink wat? Moenie kwaad met kwaad vergeld of belediging met belediging nie. Inteendeel, antwoord met 'n seënwens. Hier is Petrus, weet jy waarvan jy praat? Het jy enige idee wat hier aan die gang is? Daar staan geskrywe, as iemand die lewe liefhet en 'n lang lewe begeer, om die goeie te geniet, dan moet hy sy tong berhou vir kwaad praat. Wat 'n lang lewe? Ek weet nie eers waar is die meeste van my vriende nie. Ons word vermoor, Petrus. Waarvan praat jy? Bly weg van die kwaad af en doen wat goed is. Soek vrede en jaag dit na. Kijk, daai maak sin. Jy kry kinders weg, so dit tel seker as soek vrede. Die Here sorg vir jou opregtes en luister na hulle hulpgroep. Maar hy tree op teen die wat kwaad doen. Wie sal julle kwaad aandoen as julle beywer vir wat goed is? Almal, letterlik almal. Ons is besig om weg te hardloop. Ek dink Petrus het hierdie brief vir my geskryf. Ek dink hy sit
In 'n ander dorpie waar dit baie beter gaan as hier by ons. Iemand moet vir hom laat weet dat hierdie is nie regtig relevant nie. Maar selfs as julle sou ly, omdat julle doen wat reg is, moet julle dit as 'n voorreg beskou. Moenie vir mense bang wees of julle laat afskrik nie. Maar Petrus, hierdie boodskap wat ons bring van Jesus, die mense moet nie hoor nie. Hulle aanbid die keiser. Hulle aanbid vir Nero, hulle aanbid vir Jupiter. Wat gaan ons boodskap hier tog nou in hierdie wêreld verander? Maar doen dit met beskeidenheid. Ekskuus. Wees altyd gereed om 'n antwoord te gee aan elkeen wat van julle 'n verduideliking eis oor die hoop wat in julle lewe is. En dan staan ons en dink, wat so hoop kon nou rarig wees. Hierdie groepie Christene wat so wegkruip en skuil en vrees vir hulle lewe. Ook Christus het eenmaal vir ons sondes gely, die onskuldige vir die skuldiges, om julle na God toe te bring. Ek dink myself in die eerste keer wat hulle seker daai boodskap gelees het, moes hulle gedink het, dat ek is nie seker hy weet wat anders is. Dis miskien baie van ons op vanoggend gevoel het, toe ek die eerste keer gelees het. Dis so in die midde van alles wat nou in ons land aan die gang is. Miskien teenoor die eerste Christene ook gelees het, of gedink het. Want terwyl ons onsself nou so indink, wil ek hê ons moet ons verbeelding nog so 'n bietjie verder strek. Kan almal dit doen? Almal ready? Okay. Wie het almal daai fliek al gekyk, Back to the Future? So baie ou movie, is eintlik baie goed. As julle nog nie Back to the Future gekyk nie, asseblief gekyk het, baie goeie movie. Maar hulle het so 'n kar wat in die tyd weer kan rond beweeg. Obviously, want dis oor Back to the Future. So dit gaan oor time travel. Maar verbeel jy nou daai kar kon stop hier so. Ons spring maar in. En nou gaan ons terug 2000 jaar terug. En ons gaan na daai persoon toe aan wie ons nou net gedink het. En ons kan vir hom sê of haar sê hoe die storie uitgedraai. Ons kan nou na daai persoon wat daar so sit en hierdie brief lees. Ons kan na daai persoon toe gaan en hom sê, luister, 2000 jaar van nou af is die Christelike geloof die grootste geloof in die wêreld. Hierdie wat julle nou hiermee besig is, hierdie boodskap wat julle hierso versprei, 2000 jaar later het 2.1 biljoen mense geraak. So ja, hulle gaan skaam kry, die mense wat nou van julle skinne. As jy nou Rome moet sien, 2000 jaar later, daar's 'n kruis op elke hoek, daar's 'n kruis op elke gebou. Niemand aanbid meer vir Jupiter of die keiser nie. Hulle aanbid vir Christus. En imagine as jy dit vir hulle daarso moes sê. Staan gereed met 'n antwoord oor die hoop wat in jou lewe is. Dis hierdie boodskap versprei. Ja, die wat kwaad praat van julle gaan skaam kry. Daar is 'n doel agter dit alles. God het 'n plan vir sy koninkryk gehad. En God het 'n plan vir ons ook. Fast forward onsself in 2000 jaar, ons is nou weer hierso terug. Hallo, lekker trip gewees. In watter konteks bevind ons onsself vandag? Hoe is ons besig om te lyk? En hoe gebruik ons dit vir die koninkryk? Waaroor vrees ons? Waaroor is ons bekommerd? Liewe broers en susters, God se prentjie is soveel groter as ons. As ons na ons huidige omstandighede in Suid-Afrika kyk, dit is rarig mal. Ek jammer die xenofobie dink dit maak fisies nie vir my sin nie. Die geweld teen die vrouens, kinders wat ontvoer word, dit maak my rarig hartseer. En oral waar ons kyk, op die nuus, op sosiale media, as jy net luister hoe mense gesels, ons almal sit vas in hierdie negativiteit, die politieke onrus, die misdaad. Ons het uiteindelik ontslaag geraak van Zuma, en nou lyk dit asof Ramaphosa nie regtig die redder is wat ons gehoop het hy gewees nie. Ek hoor ons ouers wat vir kinders sê, gaan oor see, hier's niks vir jou. Ons nie 'n toekoms in Suid-Afrika nie. En met die huidige ekonomiese omstandighede kan ons almal nie help om te dink, moet ek nou regtig Australië toe trek. Die sprinkoppe daar is groot, en die slange is baie lelik. En nie almal van ons kan net Australië toe trek. Maar as ons besig om onsself te verstaar aan hierdie negatiewe, dra ons miskien by tot die negatiewe. Maak nie saak wat se situasie jy jouself vandag in bevind nie.
hoe hierdie onrus en geweld en hoe dit jou geaffekteer het, maar dit affekteer ons almal. Maar God het 'n plan met elkeen van ons lewens. En sy prentjie, sy perspektief is soveel groter as wat ons ooit kan indink. Net soos die vroeë Christene waarvan ons net nou gedink het, is ons hoop nie in ons omstandighede nie. Dis nie 'n nou nie. Ons hoop is in Christus, wat reeds die wêreld oorwin het. Ons hoop is in die ewige God, wat altyd by ons is. En ons hoop is in die Heilige Gees. Dis ons werk as Christene en as gelowiges, nie om met hierdie hoop rond te loop nie. Dat mense dit in ons lewens kan sien. Ons hoop wat geanker is in Jesus Christus, is veronderstel hier op ons mou gedra te word. Sodat mense wat nou buite die geloof is, of selfs deel is van die geloof, maar hulle dink nie noodwendig altyd aan nie, dat hulle na ons toe kan stap en sê, wat is dit in jou lewe wat ek nie het nie? Hoe kan jy vol soveel hoop wees? Is jy nou nie bang vir die toekoms nie? Is jy nie bang vir alles wat in ons land aangaan nie? Kom ons maak die verskil. Kom ons wees die uitsondering in al hierdie negativiteit. Om terug te bring na die tema toe die wêreld is mal. Wil ek net so 'n gedeelte lees uit een van die bekende teoloë, ek weet nie, baie van julle ken hom seker Frans van Kouk, maar ek gaan net vir ons so 'n bietjie van sy woorde lees in sy liedjie Die wêreld is mal. En dis nou die laaste keer wat ek julle verbeelding uitdaag. Ek wil hê, as ek nou weer die woorde lees, ek neem aan hy het dit vir sy vrou geskryf, of iemand wat baie belangrik is vir hom. Maar as julle nou die woorde hoor, ek wil hê, dink so daaraan, dat hierdie is deur 'n ongelowige geskryf. En as hy praat van die wêreld is mal, en hy sê, jy is die uitsondering, dan sit ons. Dan is dit die gelowiges. Ons is veronderstel om die uitsondering te wees, in die midde van al hierdie malheid. Ek lees vir ons. Die wêreld is mal. Wolke gooi skaduwees, dis snaakse weer. Die reuk van my huurmotor wat my irriteer. Die lug is droog en ek is onwelkom hier. Ek is ver van die huis af, alleen en ver van die huis af. Op pad nêrens heen. Verander vervreem en ek is siek daarvan. Die wêreld is mal, kompleks en kwesbaar. Mense wat oor mekaar val. Die wêreld is mal. Jy is die uitsondering, want die wêreld is mal. Ek kon dit nie doen sonder jou nie. Die weer wat my wind verwaai. Oop ryk laat die insekte in, en jy het my gered. Voor ek geweet het dat ek het redding nodig, alweer te ver van die huis af, op pad nêrens heen, verander, vervreem, en ek is siek daarvan. Die wêreld is mal, kompleks en kwesbaar, mense wat oor mekaar val. Die wêreld is mal, maar jy is die uitsondering. En die wêreld is mal. Ek het jou nodig, nes jy is. Nou hierdie is nou wat ek gesê het, hoe ons dit skets. Dit is die wêreld daar buite. In die midde van al hierdie pyn en malligheid en onrus en geweld en misdaad en alles. Ek het jou nodig, nes jy is. Daar is genoeg hier vir my op hierdie aarde, nes jy is. Nes jy is. Die wêreld is mal. Jy is die uitsondering. Jy is die uitsondering. Jy is die uitsondering. Ons is die uitsondering. Ons is veronderstel om te wees. Staan ons gereed met 'n antwoord oor die hoop wat in ons lewe is? Sal mense ons kom vra oor die hoop in ons lewe? Kan hulle dit sien? Net soos wat die vroeë Christene daardeur moes kom, wat hulle gereed moes staan. As Petrus daai brief vir hulle geskryf het in daai konteks, dink ek, dis ook 'n baie relevante boodskap vir ons vandag, in ons eie konteks. So kom ons vergeld nie kwaad met kwaad nie, of belediging met belediging. Negativiteit met negativiteit. Ons stop die negativiteit. Kom ons verhou ons tong en bly weg van kwaad af. En ons soek vrede en ons jaag dit na. Ons staan gereed met 'n antwoord oor elkeen wat vir ons vra oor die hoop wat in ons lewens is. Kom ons wees die uitsondering. Ek wil afsluit met 'n gedeelte wat ek wil lees. Dit is Martin Luther King Jr. Wat het gesê. En een van my gunsteling professore, profs,
by Tuks, het dit onlangs op Facebook gepost, en dit was na geweld wat op die campus gebeur het, wat hulle uit die klaskamer uitgejaag het, en hulle het daar 'n bietjie te lyf gegaan, en sy het net geglimlag, en sy het gesê, sy sal aangaan met haar klas, en die universiteit het nie gesê, die klasse is toe nie, en sy het nie opgetree uit geweldheid nie, sy het nie gevloek, geskel, of enigiets, sy het net aangegaan met haar klas, en op die ou einde toe loop die mense, toe sien hulle gaan nie regkom nie. Toe post sy hierdie, dit was vir my baie mooi gewees. En Derde Petrus wat hierdie gedeelte geskryf het, wat sê, moenie kwaad met kwaad geld, of belediging met belediging nie. Dis dieselfde Petrus wat sy swaard uitgeklip het, toe hulle vir Jesus wil kom haal, en toe kap hy hulle sy oor af. En toe sê Jesus vir hom, basically, dis waar die sêding vandaan kom, he who lives by the sword, dies by the sword. Toe Jesus hom sê, bære jou wapen, ons doen dit nie. Dis daai eindste Petrus. Nou, Martin Luther het hier gesê, ek wou dit in Afrikaans oorsit, maar dit klink nie so mooi in Afrikaans nie. Of ek het dit net verkeerd vertaal, een van die twee, is baie moeilik. En ek sluit ons af met hierdie. Hatred begets hatred. Violence begets violence. Toughness begets a greater toughness. We must meet the forces of hate with the power of love. And thus, the ultimate weakness of violence is that it is a descending spiral begetting the very thing that it seeks to destroy. Instead of diminishing evil, it multiplies it. Through violence, you may murder the liar, but you cannot murder the lie, nor establish the truth. Through violence, you may murder the hater, but you do not murder the hate. In fact, violence merely increases the thing that it hates. Returning violence for violence multiplies violence, adding a deeper darkness to an already dark night. Darkness cannot drive out darkness, only light can do that. Hate cannot drive out hate, only love can do that. Is dit nie ons werk in alles wat nou aangaan nie? Kom ons wees die verskil. Kom ons wees die uitsondering. Ons dra die boodskap van Jesus op ons mou. In die wêreld het dit nou nodig, amper sê meer as ooit. Maar dit is altyd net weer en meer die Here nodig het. Ons bid saam. Almagtige en heilige Here God, dankie Vader vir hierdie sterk boodskap, Here, en dat ons weet, net soos die vroeë Christene, dit is deur U, Vader, wat ons die lig in die wêreld gewees. Dit is deur U boodskap, hierdie boodskap, Here, dat ons ook die verskil in die wêreld kan maak. Here, waar ons so baie negativiteit tans om ons aangaan, is moeilik om dit nie raak te sien nie. Vader, ek wil bid, nie laat ons dit net avoid nie, Here, maar dat ons die negativiteit sal uitdryf met liefde, dat ons geweld sal uitdryf met liefde. Dit is immers waartoe ons geroep is. Here, help ons dat ons ook gereed sal staan, en antwoord oor enigiemand wat vir ons vra, wat is anders in ons lewens? Kom, het ons soveel verskillende uitkyk op alles wat aangaan? Hoe is ons so positief, terwyl alles so negatief is? Help ons, Here, dat ons gereed sal staan met 'n antwoord. Vader, ons wil dan ook sommer bid net vir alles wat in die land aangaan. Ons wil bid vir Suid-Afrika, ons wil bid vir die president, al die leiers, selfs by die werke, Vader, net elke leier figuur in hierdie land. Staan hulle ook net by. Wees ook asseblief saam met al die kinders wat ontvoer is. Vader, help ons met hierdie geveg teen die vroue geweld. Help ons mans, Here, dat ons ook net so besef, ons het ook 'n stem, ons kan saamwerk in hierdie ding. Ek bid net vir al die onrus, al die politieke gemors wat daar tans is. En ons dra dit alles net op na U toe, Here. Dat ons elke dag net weer in die skrif sal kyk, weer in die skrif antwoorde sal kry. En dat ons hierdie wêreld sal aanvat met 'n glimlag, met liefde en met sagheid. Dit is tog hoe die wêreld sal weet dat ons is U disippels. So ons mekaar lief het, en hoe ons ook die wêreld lief het. Dit vir elke persoon hier, so Here, U ken ons persoonlike lewens, U weet wat se paai ons invat, waar ons sukkel, waar ons kortval. Ons almal struikel, Here, ek bid, wees dit saam met elke liewe persoon. Nees ons harte, Here, en help ons dat ons ook net saam die wêreld so sal genees.
dit in u groot en heilige naam, Vader. Amen. Ons gaan nou offergawes opneem. Eerstens Paul, baie dankie, ons diens gewees. Ons gaan nou offergawes inneem. Die saggies is agter. Sal julle net asseblief die saggies van agter af vorentoe stuur. Ek wil julle uitnooi nou om belofte te maak vir die week wat vorentoe kom. As daai saggies baie gekom het, net nie 'n weersie baie nie. Dit is 'n handel, maak 'n belofte, kies een ding wat jy wil beter doen hierdie week wat voorlê. Wat jy weet, is die een ding wat jy graag hard aan wil werk vir die Here hierdie week. Ons gaan ook vir die wat op YouTube is, daar is Snapscan, scan vir die wat wil betaal online, dit is nou op die stream. Ja, so ons wag net sakkies van agteraf voordat dit gestuur word en dan sal ek ons bid mooi bid. Dankie julle. Asseblief. God, ons kniel voor u kruis neer. Ons vra dat wat ook al ons besluit het, elke persoon in hierdie kerk het iets besluit dat hulle wil werk hierdie week. Ek vra God, staan met hulle, vul hulle met die Heilige Gees, dat hulle daai een doelwit kan bereik is. As hulle meer kan bereik, al hoe beter, God. Ons sit die offers voor die kruis neer en ons vra, en ons sê dankie God, vir alles wat u vir ons gee in die lewe. Van 'n klein krummeltjie brood tot 'n groot geskenke wat ons kan kry in ons Jaarsveld, wat ek al dit kan wees. God, baie dankie vir alles wat u vir ons doen. Amen. So vir julle ouens wat die eerste keer hier is en nie presies weet hoe dit werk nie. Ons kom elke Sondag af keer net vir mekaar te bid en vir die Here te vra, help asseblief of dankie Here. En hoe dit werk is, jy sê net daai, ek's Andrei en dan sê jy wat bid ons en dan steek ons 'n kersie aan. So dankie Ben vir dit. Net so dat ou kan onthou dat maak nie saak wat jy deurgaan nie, God is altyd die lig. Of voel dit baie keer asof hy die skaduwee is? Nee, dan vir die duisternis wegdryf. So vir wie kan ons in die week bid? Want wie kan ons dink en waarvoor kan ons Here dankie sê? Ja, 3 weke, Leandrie, hoeveel het julle? 3 weke. Nie dat dit 'n kompetisie is, onthou wat ek was gesê, niks gebeur by die kerk. Nie op my watch nie. Ja. So, julle 10 weke, julle 3 weke, so ons kan vir julle ook bid, ja, en is daar nog 'n countdown, nog 'n swangerskap, hierso? Ja, my ander skooldochter, Bartel, en ry nou by die agter sit. Maandskool maar aan CSI. Dink hy gaan volgens my 'n sussie kry. Mag jy dit sê? Ja, hy is Is dit? Hy nou mag hy gepraat het, of is dit soos Nog nie eintlik nie. ag weer. Dit is een job. Ja. Maar ons sê baie geluk. Ek sê dit nie op YouTube uitsaai is nie. Maar baie geluk, baie dankie en ja, dan ons die volgende 2-3 maande, 9 maande dop en congrats. Nou, ek weet daar's 'n paar ander ouens ook, maar ek sien hulle net volgende nie. Dis lekker goeie nuus. En ja, Frik het ook gevra dat ons asseblief sal bid vir peace of mind. Dis reg. Ek lees dit altyd so. Dis so nice skool. Dis vir die van julle wat nie weet nie, dis Jen se heel eerste juffrou gewees. En die goeie vordering, daar's die goeie fondasie. So en ander. Wanneer is ook nie. Maar baie geluk en baie sterkte, ja. Vir wie kan ons nog bid en wie kan ons nog dink hierdie week? Dis maklik om almal eendimensioneel good guys, bad guys te maak. Maar ons het almal net die Here nodig. So kan ek vra, wie sal saam met my ook net bid vir die juffrou, vir die opvoeders, vir die bad guys van ons doen. Wie sal saam met ons? Baie dankie. Karina, dit vat baie guts. En ek dink jy praat hierso wat jy sê moet van hier af. Dankie.
Job sien ek nie nou nie, is nou die kids. Dis 'n badkamer, okay. Hoe gaan dit met sy ouma? Ons het nog nie eens gehoor nie, maar hy stil so ons hoop maar. Ons het laas week, dink ek, ja, het ons vir Jock se ouma gebid, wat die was op haar blaas het. En ons het, Karina sê ons wag nog 'n bietjie daar te hoor, so kan ons asseblief aanhou ook bid vir sy ouma. Baie dankie. Wie kan ons nog dink? Wie kan ons nog bid? Of kan ons dankie sê? Baie dankie. Die laaste, ek wil sê 6 maande, 7 maande, was hierdie jaar sover met ons vir Elmarie van Sail. Julle weet van haar, sy is daai jong meisie wat diabetes, wat op die oud sy hart gaan staan het in die theater. Sy is uit by die huis, al maag begin bloei, sy is so in en uit in ICU en ja, ons wil vra asseblief, daar so is op die oomblik, toe ek wel was, het sy het ook so verduidelik, sy sit so, sy is soms so bleek en haar suiker is laag, maar sy kry nie geëet nie, dis 'n ding in haar maag wat aan die gang is. En daar is 'n prosedure wat hulle kan gaan doen, want die medies moet net goedkeuring daarvoor gee, en dit gaan op die einde van die dag aan lewenskwaliteit so verbeter. So kan ons asseblief bid vir Elmarie en ook vir Andrei en Ronel en ma en pa, alweer Karel, dat julle nog nie oogkontak, daar's sien nou groei die baard, jy vleis my elke keer. Ja. So kan ons asseblief vir hulle saam bid. En ons gebede, baie dankie. Wie kan ons nog bid en wie kan ons nog dink? Dis net so weer. Annelies, ja. Kan ons asseblief vir Annelies Beschei bid? Sy en Henry bid ons ook die laaste paar weke voor. Sy was in die hospitaal gewees met die longontsteking en haar hartklep op die einde van die dag, wat hulle nou vervang het. En Rita en Alida, hou my so op die hoogte, dit gaan op die oomblik beter, sy is nog in ICU, maar sy was nie stoel gewees, dit gaan aan, so Henry, hartelijk nog die droe, maar kan ons asseblief nog steeds van Annelies bid, en dankie sê vir die pad so ver. Wie sal saak my bid? Baie dankie, Here. Wie kan ons nog bid? Dis Dewel, hy vra dat ons asseblief sal bid vir Magda van der Berg, vir Dion. Ons, ja, sy was intussen al by die kerk met haar omstoel gewees, né? Magda is 'n diabetes en sy het af toon gestamp, hulle moes op die einde toon amputeer en toe is die infeksie verder aan haar voete, hulle het weer skoon gemaak en op die oomblik stap sy die pad van genesing daar, maar is maar alweer weet hoe gaan dit as sy met diabetes. So kan ons asseblief aan Magda en Dion dink? Sê dit saam met my bid? Baie dankie. Ek voel dat daar is iemand belangrik wat ons voor het bid, wat ek nie onthou nie. Oomblik is dit as jy op die oomblik besig is om hierdie by die huis te kyk, ek dink hier ergens staan my selfoonnommer, en as jy 'n WhatsApp wil stuur, is jy baie welkom, en dan sal ons ook saam met jou bid vir wat jy op die hart het. Terwyl ons daarmee besig is, daar sy, dankie Susan, jy Potty, net sê God is nie hierdie, Potty het ons voorgebid, hy het ons die hartaanval gehad in die hospitaal, en uit, en weer in, en op die oomblik is sy sê, môre André, sê asseblief baie dankie vir almal se gebede vir Potty, hy is besig om aan te sterk by die huis, en hy vra dat almal nog steeds in sy gebed sal hou, sodat sy hartfunksie van 36%, wat duidelik is, kan versterk. Kan ons asseblief van Potty dink? So van Potty, jy sal saam asseblief bid vir Potty. Die interessante ding hierso is, hoekom dit so iets wat op ons hart ook druk, behalwe vir die gewone redes is Leandrie en Petrus, Potty se dogter, hulle trou oor 2 weke, minder as 2 weke, so ek is seker Potty wil graag met die troue ook wees. Ek weet ook by die hospitaal by hom was, dat ek gesê, hy voel hy mis net uit op alles, hy weet alles hardlik, daai vrouens het dit reël, maar hy wil graag daar wees. So kan ons asseblief saam vir Potty, en vir Leandrie en Petrus ook. Baie dankie, Here. Wie kan ons nog bid, en wie kan ons nog dink, waarvoor kan ons dankie sê? Kan ek vra dat julle saam met my staan?
Almagtige Here, ons het U so nodig elke dag. Met hierdie mal wêreld, alles wat gebeur, al die uitdagings, die versoekings, die beproewings, die goed wat ons net so magteloos laat voel. Ons het U nodig. Dankie Here vir die uitkoms wat U gegee het in soveel gesinne se lewens. Dankie Here dat U die God is wat ons gebede verhoor en hoor. Dankie dat U ons nooit los. Ons weet Here, terwyl ons hier volgende goeie nuus en uitdagings met mekaar gedeel het, is daar nog soveel ander gebedens wat ons nie hierso gesê het. Soveel bekommernisse, soveel stres, soveel goed wat ons wegsteek. Help ons asseblief ook met dit. En help ons asseblief Here dat as ons iets van U lig in mense se lewens kan indra, gebruik ons asseblief. In naam dat ons dit sal. Amen. Baie dankie Here. Ek wil vra dat julle net sit vir net 2 goeders. Alida, next en dan hierdie en daarna so. Soos julle almal kan sien, hier is die Jesus mandjie. Waarvan ons baie keer gepraat. En dit is 'n maandelikse uitreik. En dit gaan na behoeftiges. En die mandjie, mandjies is gewoonlik binne in die koopportaal by die op die stoep. Dan is daar so 'n boekie. En dan kan julle net die name neerskryf by die nommer, daar so 'n nommer. En die mandjies het 'n nommer. Jy soek maar net die nommer, hy is gewoonlik aan hierdie kant. Daar is die nommer. En dit help net om te sien wie dit geskenk, om dankie te kan sê. En dan is daar ook mense wat anoniem wil wees, en dis reg, want dit is jou saak tussen jou en die Here. En een versoek net, ek wil eintlik net doen Maandag, Dinsdag, Woensdag en Vrydag kan dit ingaande word by die kantoor tot 1. Donderdag glad, donderdag is die kantoor nie oop nie. Ek noem dit net vir die mense wat die dag wil bring op 'n donderdag. En dan as ek dit kan deurgee, vir die mense wat ontvang, dit word afgelewer persoonlik by die mense. En die dankbaarheid wat werklik, die mense is so dankbaar by elke geskenkie, want dit is vir hulle geskenke, om dit te ontvang, en hulle eer die Here daarvoor. Hulle lof is aan die Here. En dan wil ek ook afsluit met wat Paul ook gesê het. En jy is die uitsondering, maak 'n verskil ook in hulle lewens, as Heilige Gees met jou praat. Baie dankie. Dankie Here. Ek is nie net hier om ander klus nou wat kerk voor goedjies nie. Ek gooi my dinge so dan nie in. Ek is hier om te praat oor meeting geskierig. Ek sien nie soos daar is 'n paar gesiggies wat nie tussen die kerk. Maar as jy deel is van die kerk en jy wil letterlik enigiets weet, dan hierdie keer staan hierdie kies op. Dan jy net ons opstaan asseblief. Dan hierdie keer daar agter, sy het 'n tafel buite wat sê meeting geskierig. So asseblief soos jy telefoonnommer net daar is, ons gaan julle regtig moet pla nie, of as jy voel ons jou boodskap stuur, sê net vir ons dan kontak ons hier dan. Dankie. Goed, kom ons word net stil vir die danksegingsdiens wat nog nie eksport. Maar ek wil julle graag uitnooi, wees verstil, hê 'n ongelooflike week en oor so 3-5 minute van nou, as almal uit is, dan gaan almal wat betrokke was by vandag net so 'n paar oomblik hier stil word by die kruissaal, en as jy ons graag wil join, doen dit asseblief. Ons gaan net vir so 5 minute net vir 'n oomblik stil word en dan God die eer gee. So as jy ons wil by ons aansluit, jy is welkom. Anders dit 'n seënde week en baie dankie vir vandag. Oei, kry 'n koffie, baie.